Is jy bereid om jou nek uit te steek en te sê dis die ouens wat vir ons gaan medaljes bring? Definitief in roei, definitief in rugby, definitief in atletiek, definitief in triathlon. Ek het groot vertroue in Mari. Ek is seker dat Wade, kyk, as hy nou vrot hardloop op hy dag, dan is hy nou iets anders. Maar Wade, soos hy nou is, is alright. Fietsry, dit hang af van op die dag, is vooral op die pad. Road racing vir my lyk vir my, as myntjies en Daryl Ballard op hy dag in die ding is, dan sal ons daar wees. Caster Jan Verster het gedoen wat hy kon. En Jan Verster is seker, hy sê, ek het 'n kop sterk gemaak. Ek het 'n kop sterker gemaak. Jy kan sien hoe lyk sy nou. Sy is, soos hulle altyd sê, the shortage of a sausage. Ja, ek hou daarvan. Ja, sy het dit. En ek dink, met hy soort van ondersteuning, kan sy makkelijk vir ons die 2 medaljes bring. Ek gee nie om of het goud of wat, maar 2 medaljes is haalbaar vir Kaster. Dit voel vir my, dit is amper onavendbaar dat die wereldmedia gaan kom na toe, met diezelfde oude stories van... Kop is sterker nou. Ek gee nie om nou nie. Ons het gesê, ek het my stelling gemaakt. Julle kan maar traai wat julle wil. Hierdie keer gaan ons nie breek nie. Cameron van den Burg is baie stil. En ek weet gewoonlik as hy so stil is, hy werk aan sy swem. Ek dink daar die aflosspan van swem gaan ons verras. As Chad Leclerc op hy startingblok kom, dan is ons seker as iets wat gaan gebeur. Is jy bekommerd oor die impak wat het op Chad kan hê wat nou in sy familie gebeur? Ek dink, ek het die teenoorgestelde. Dit lyk amper vir my, in sy kop sê, ek gaan dit doen vir hulle.